Baie welkom by ons vierde preek in die reeks uit die wonderlike evangelie van Johannes. En vandag se tema is God se grootste geskenk vir jou. En dit is die ewige lewe. En weet ek van kleins af, het ons geleer die grootste geskenk is Jesus Christus. Johannes wil vandag vir jou sê, die grootste geskenk wat deur Jesus vir jou gekom het, is die ewige lewe. Nou in die 16de eeu, toe die reformatie plaasgevind het, uit die Rooms-Katholieke Kerk, het hulle kategismes opgestel, die kategese, daar het in Heidelberg het opgestel, en hulle het seker vrae en antwoorde gehad. En die eerste vraag sê, wat is my grootste troos in lewe en in dood? En dan staan daar, dat ek aan Jesus Christus behoort. Julle ken nie, ons het 'n liedjie gesing daar oor wat so gaan. My enigste troos in lewe en dood, is dat ek aan Jesus Christus behoort. Met sy kosbare bloed het hy my vrygekoop, deur sy liefde bewaar hy my. En dit is die Heidelbergse kategismus, is 'n bevestiging daarvan, dat Johannes sê, die grootste geskenk vir jou, is die ewige lewe. Maar nou is die vraag, wat verstaan jy onder die geskenk wat jy gekry het? Want ek dink, en ek praat baie met lidmate, dat as ek vir elke van julle vraag, en ons eintlik 200 verskillende antwoorde. En die grootste die antwoord wat ons daarop het, is dat hierdie ding is dat jy hemel toe gaan. Ons gaan hemel toe. Jy weet, in een van die kerke, en ons kan is dit, ons sê ons gaan die hemel toe. Want ek weet al hoe vinnig. Later agter nou, gaan ons agterstaan jy, en hy het nie baie goeie antwoorde na, sy sê, ons gaan hemel toe. Hy sê, ek gaan saam. En ek dink met ek jou al gesê, ek gaan saam. Waarom gaan jy, hè? Wat is die ewige lewe vir jou? Is die vraag wat ons vandag wil beantwoord. En vandag wil jy vir die twee goed sê. En die twee goed moet jy asseblief, ek gaan die hele tyd daaroor werk, en dan moet jy bedink hier. Want dis waarmee jy gaan uitstap, as jy nou so toets skryf, so na die tyd papiere uitdeel, dan is dit die antwoord. Wat is die ewige lewe? Dit is twee goed. Die ewige lewe is 'n verhouding met Jesus nou en vir ewig. Die eerste punt. Tweede punt, die ewige lewe kry jy deur in Jesus te glo en nie aan hom te glo. Dis die tweede. Want ek weer sê, dis die antwoorde van die toets. Die ewige lewe is om in 'n verhouding met Christus te leef. Dis die ewige lewe. En daai verhouding begin nou en dit hou vir altyd aan. En die tweede is, jy moet in Jesus glo en jy moet nie aan hom glo. En ek wil dit vir julle verduidelik, ons gaan rondom hierdie goed al hoe weier werk vandag. En die eerste een is, die ewige lewe is om saam met Jesus in 'n verhouding te leef, en daai verhouding begin vandag en dit hou vir ewig. Begin vandag en dit hou vir ewig. Nou, ek dink om dit vir julle te verduidelik, want ek dink ons verstaan dit nie eintlik so nie. Dis baie soos 'n huwelik en dis baie anders as dit. As Johannes 17 vers 3, en ek net vir julle dit opsit, vertel wat sê Jesus, die ewige lewe is om nou die Vader te ken en vir Jesus te ken. En dan begin jy in hierdie ding ingaan wat ons noem 'n verhouding met hom wat die ewige lewe is. Dis 'n geskenk wat hy. OK. Nou dis soos wanneer jy met 'n vrou in 'n huwelik ingaan of met 'n man in 'n huwelik ingaan. Jy sê ek is so lief vir jou en dan gaan jy in daai verhouding. So wat is 'n huwelik? Dis 'n verhouding wat vasgestel is deur die staat en mense en God en wat twee mense saam met mekaar leef op aarde. En ek hoop ek gaan nou na die tyd ook, dit gaan ook ewig duur. Ek is seker daarvan. Daar's 'n oom wat 'n vrou getrou het, baie lief vir haar gewees, en hulle was in 'n huwelik ingegaan. En toe gaan sy dood, ongelukkig. Maar toe trou hy met 'n ander vrou, maar sy vrou in die hemel het dit op 'n manier nie geweet nie. En sy het altyd gesê, ek sal vir jou wag eendag. En toe hy nou eendag doodgaan, hy was nog getroud met die tweede vrou, toe hy die poorte inkom, toe staan sy vrou San en sy sê, Gert, wie's ek? Hy kyk so, hy sê, vrou, ek het beloof net tot die dood ons skei. Nou in 'n sin is die ewige lewe is inderdaad in die hemel oop. Jy gaan met Jesus aanleef. Dis 'n verhouding wat begin en jy gaan in die hemel aandag, maar dis ook nou. En daarom is dit iets wat ons moet verstaan. Die tweede ding wat ons vandag moet verstaan is dat jy, as jy die ewige lewe wil hê, dan moet jy in Jesus glo en nie aan hom glo. En ek het die idee dat baie van ons glo aan Jesus, maar ek weet nie of ons in Jesus glo. Dis hoekom hierdie preek vandag ek sê belangrik is. Kom ek verduidelik in en aan. Eendag ek in 'n witbank gebly, kom mense daar met 'n curly by my aan.
En ons sê ek wil 'n Kirby aan jou verkoop. En sê ja, en hulle het hierdie oulike ding wat hulle doen. Man, as sê wat se om sy gras sny, weet jy, wat se stofsuier? Ek sien ons die Rolex al. Ek wil nie die naam sleg nie. As jy sy gee 'n bietjie die mat, sy gee man. Jy sal dit nie dra nie, sy is op die werk. As jy die mat skoon, ek sê hy is baie skoon. Sê ek moet sy nie ding koop. Sê kom ons wys jou. Hulle spat daai Kirby en hulle trek oor die mat. En hulle maak sy ding oop en hulle wys my 'n ding wat hulle noem huismyte, matmyte. Dis 'n klein goedjies. Hulle sê sien jy, daai Rolex van jou kan hierdie matmyte uithaal. Dis nie goed wat die kinders siek maak en jou doktersrekening opstoot of vertel vir my erg gewees. As jy die Kirby koop en ek dink hy daai het 5 of 8.000 rand gekos, as al jou probleme daarmee heen, want dit is die ding hier. En ek check daai Kirby en ek sê man, hierdie is die ultimate stofsuier vir alles. Ek glo aan die Kirby. Ek glo in die Kirby en ek vandag vir sê, kry vir jou Kirby, maar dit is die ding. Ek glo in die Kirby, maar weet jy wat? Ek het toe nie geld om die ding te koop nie, want al nou afbetaal is, kom ek betaal toe op kar, die kinders se doeke. Ek sê ek, ons sal weer gesels, ek my vrou self, dan vind jy weer die voort. So, ek het nooit in die Kirby geglo nie, ek het aan hom geglo. As jy in hom glo, koop jy hom net daar. Haal checkboek uit en teken en sê, van nou af Kirby, dans ek en jy op die mat en haal die myte uit die huis uit. Jy verstaan, jy moet met die Kirby in 'n verhouding gaan en die Kirby in jou huis inlaat, dan is jy, glo jy in die Kirby. Ek het aan die Kirby geglo, ja, maar nooit in die Kirby geglo. En dis die twee goed wat ons vandag moet verstaan. Ek sal dit later verder verduidelik. Jy moet in Jesus glo. Jy moet jou huis inlaat, jou lewe inlaat, nie aan hom glo. En die eerste ding, jy moet in 'n verhouding gaan die goed is eintlik bietjie so mekaar vas. Dis nie wat ek sê nie, maar vir Jesus sê, jy sê al die goed, wat se wonderwerke doen jy? Ek sê al die goed, ek gaan net uit die Bybel vir julle onderwys vandag. Dit begin so. Jesus sê, en ons het in Johannes 3, in Johannes 3, het Nikodemus, wat 'n fariseer was, hy het geken van die lewe goede. Het hy na Jesus toe gegaan die aand, sy dagdisipel, en sê, jy doen nie die wonderwerk, jy praat so alles, verduidelik my wat maak jy? Hy sê, kom en sê vir jou, wat doen ek hier? God het die lewe, het die wêreld, die kosmos so lief gehad, dat hy sy enige seun gegee, sy enigste seun, het hy gegee, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Hierdie versie kan ek ons in die nag vir jou wakker maak, en dan sê hoe vir my. As ook die liedjie dan sê die vriend, God, die wêreld gaan ons lees wat kleins af, maar ek dink die mense leer nie vir ons wat dit beteken. En toe sê hy vir hom, maar kyk, jy moet nou 'n bietjie verstaan die betekenis, en dit wil nie vir ons sê, die pad na hierdie ryk, die ewige lewe waar God koning is in die hemel op die aarde, is toe vir iemand wat nie van bo deur die lewende water en die Heilige Gees gebore word. Hulle glo aan Jesus, maar nie in Jesus. Right? En dan sê hy, wie uit die Gees gebore word, begin geestelik te lewe. En die wat net uit die vlees uit gebore word, hulle lewe net eintlik vleeslik. Hulle glo aan Jesus, maar nie in hom. Ek dink jy moet dit verstaan, want dit is 'n eenvoudige konsep. Dan sê Jesus, ek het nie gekom om mense te veroordeel. Ek het juis gekom sodat mense wat wil doen, weer by God kan uit, sodat hulle die ewige lewe as 'n geskenk kan kry. En dan sê Johannes, en hy eindig die hele stukkie daarmee af, sê hy, dis 'n opmerking, Jesus het as die goddelike lig in die wêreld gekom, wat ek en jy kan verstaan, hoe werk hierdie dinge? Hierdie God wat onbegryplik is, hoe kan ons hom vaskou? En dan verduidelik hy ons nou die ewige lewe, en dit wil ek nou die verder opgaan. En die twee goed, en dis wat die toets wat jy moet slaag, is die ewige lewe, is 'n verhouding met Jesus, nou en vir jou. Die tweede ding is, jy moet in Jesus glo nie aan. Nou wil ek vir julle wys, hoe dit wat ek nou hier sê, uit die Grieks uit, as jy nou Grieks kan lees soos ek dink julle moet Grieks in plaas in Arabies, dan sal julle kan verstaan wat eintlik hier staan, en dat dit hier staan. Kyk, as ons nou na die gedeelte in Grieks kyk, en dan hulle vertaal nie Grieks uit Afrikaans, dan sê die hemel gaan allemaal Afrikaans praat, so hier praat ons Engels, daar staan. Dis is Grieks en lyk, nee. Ek gaan dit in Engels lees. In this way, for he loved the God, or theos, the world, the cosmos, so that the Son, the only, he gave in order that each, the believing into him, not he perish, but he shall have life eternal. Dis is dit in Grieks staan. Nou, ons hoef nie al die Grieks te lees, maar daar is twee van die groepies, wat ek dink ons vandag die klinkies. Ek sal dit vir jou 'n bietjie opsit op ons groepie, en vir jou pa en jou ma Suid-Afrika stuur.
maar jy lees dit ook weer. En dit is believing into him, en dan life eternal. Wat het Johannes, wat in Grieks, in daai tyd geleef het, 2000 bedoel toe hy dit geskryf het? Dit moet ons verstaan. Nie wat jou pa en jou ma, jou sondagsonderwyser gesê het nie, wat het Johannes gesê? En ek wil eers na die tweede een toe gaan, glo aan Jesus versus glo in Jesus. Dis nou die Kirby ding. As jy hier kyk wat Johannes praat van, en Johannes gebruik glo as 'n werkwoord. Believing, nou Afrikaans het nie gloende. Dit is die probleem met ons taal, hy sukkel dit. Engels sukkel ook maar met Grieks, want jy sal net sien, Grieks het baie woorde. Johannes gebruik hierdie woord glo as 'n werkwoord 100 keer in sy evangelie. Ek wil die ander 3 evangelies saam gebruik het iets soos 34 keer saam. Hy sê 100, hy sê dis die ding, believing. Nou om die believing is 'n werkwoord, dis 'n beweging hier was toe, waar sê hy into him, daai en wat ons beleef glo in hom. In Grieks sê dit is into him. Die innerste is sterk genoeg, dit sê into him. So hier is 'n verskriklike belangrike ding dat jy moet in die staan in die Bybel nie glo aan Jesus nie. Jy moet in hom glo. Jy moet so beweeg dat jy in geloof in 'n verhouding met hom ingaan. Dis eintlik wat hy wil sê. Hierdie eis, daai Griekse woord daarvoor is eis in ES is into him, is jy beweeg en geloof sê is eintlik maar om in 'n verhouding met Christus in te beweeg. Dit is hy wat in Johannes 3 vers 16 staan. Nou, baie mense glo aan Jesus. Dis nou hier waar die waarheid en die onwaarheid by mekaar 'n bietjie verbygaan. Ongelowige moslems en duiwels glo aan Jesus. Sy sê dit kan nie wees. Ek gaan net vir jou wys hoe dit is. Om aan Jesus te glo is om te sê sekere goed van hom is waar, soos van die Kirby. Hy is hy was hier, hy het geleef, hy is gebore in die maagd Maria en hy het gesterf. Eerder in die moslems glo dit, dan sê die traktaatjies, dit is baie lief vir Jesus. Die mosque in Abu Dhabi, die mosque van daai naam is, this is the mosque of Mary, the mother of Jesus Christ. Wat sê hulle dan? Die heilige is haar naam. So die moslems. Nie dat moslems glo in Jesus, aan Jesus nie. Hulle glo in hom, hy was daar. Baie ongelowige mense sê, nonsens, hy was nie daar nie. Hulle sê, hy was daar, maar hulle glo nie in hom. Hulle glo nie in Jesus nie, dat hy die seun van God is wat van hulle lewe. Hulle glo nie dit nie. Hulle glo aan hom. Maar meer nog, die bose, hulle glo aan Jesus. Toe die besetenis van Gadara, toe Jesus daar gestap het langs die see van Galilea, kom ons hierdie 2 besetenis teen. Hy sê, wat is hier aan die gang? Weet, hulle het so aangegaan. Toe praat die besetenis, die duiwels met hom, en wat sê hulle? Hulle sê vir Jesus, wat het u, seun van God, met ons te doen? Sê die duiwels vir hom, hulle glo aan hom, wat sy bestaan. Hulle weet dat die moeilikheid, sê hulle as die pleesman. As jy ons uitjaag, moet ons net nie laat gaan nie, laat ons in die varken. Toe gaan hulle in die varken, toe ons skrik die varken, so te hol hulle daar, ons was daar. Maar hoe binnen in die see van Galilea, so is die varken dan geval dood. Want hulle daai die bose leef in die water, so ons daar nie die see in die hemel is. So hulle is toe see toe saam die varken. My punt is, hulle glo aan Jesus. Maar glo in Jesus, die verhouding met hom, nee. Jy sien hulle hart in hulle lewe nie, maar hulle sê hy bestaan. En dit is wat dit beteken. En dan sê Jakobus 2 vers 19, wat sê, hy sien nie werke by mense nie. Hy sê, glo jy dat daar net een God is? Hy sê, die duiwels glo dit ook. Jakobus 2 vers 19. Dit is wat beteken om aan Jesus te glo. En ons sê die belydenis baie keer op. Ek weet nie of ons verstaan wat dit beteken om aan, die verskil tussen aan en in te hê. Aan is om te sê, ek glo God is daar, ek glo al daai goed. Die vraag is of jy ingegaan het in daai verhouding met die een van wie jy dit glo. En dis is wat Jesus wil sê. Jy sal die Kirby moet koop en die mande moet skoonmaak in jou lewe. Jy sal vir Jesus moet sê, kom in my in. Ek gaan in 'n verhouding met jou. Dit is wat sê. Dat jy in Jesus moet glo. En eintlik die prent is 'n baie mooi prent. Jesus hou sy hand uit. Hy sê, sit jou hand in my. Stap saam met my. Ek is jou ewige vriend. En die leiers het my gevra dat, en dan gebid daaroor, dat daar van julle is gedink, en jy weet vandag, glo jy meer aan Jesus as in Jesus, dink ek ou moet op staan met die stapbeen om te sê, Jesus, ek wil die pad met die stap. Ek wil die pad met die stap. Maar kom ons, ek sit die puzzle bietjie nog by mekaar, kom ons kyk wat beteken dit,
as ons dan sê in die eerste plek, dat Jesus is, of die ewige lewe is 'n verhouding met Jesus wat vandag begin. Nou kyk die Grieks, as ons weer terug gaan so, die life eternal, sy Griekse naam is Zoe Aionion. Dis as jy het nou Grieks wil sê. Nou die Grieks het 3 woorde vir lewe. Nou Grieke is mos die ouens van daai tyd die taal vasgelê het, almal het Grieks gepraat, so vandag Engels praat. Bios is die een woord, soos alles wat leef, soos 'n biosfeer leer jy van. Dis lewe, algemene lewe, jy is op dood of die lewe. Psyche, psiche, is wat in jou kop aangaan, jy het 'n lewe in jou kop, en dan is dit Zoe. My kinders, mense noem hulle kinders Zoe. Zoe is 'n geskenk van God. Dat as jy in die verhouding met Jesus ingaan, dan kry jy die lewe in oorvloed wat Johannes wil sê. 'n Lewe waar jy God se goedheid sien, ek sal net 'n bietjie daar uitbrei. Dit kry jy net as jy getroud is. Ek wil amper nou verskoon, dit was amper so seks. Veronderstel om net as jy trou, dan kan jy dit kry, as 'n geskenk wat sou met die huwelik gaan. Dis soos die ewige lewe. Veronderstel. Okay, maar dit kry jy net binne. Jy seks kan jy buite op kry, jy kan koop, maar hierdie ewige lewe is 'n geskenk, kry jy net as jy in 'n verhouding met Jesus ingaan. Dan kry jy die ewige lewe se geskenk. Jy kan dit nie verdien nie, jy kry dit, want as jy saam met hom is, omdat dit 'n verhouding is, dan soos met jou vrou is jy getroud, nou en tot in ewigheid. Het jy nou 'n verhouding met Jesus, en die dood gaan julle nie skei nie. Want dit is wat die Anion sê, wat hy gebruik daai woord 36 keer, en elke keer sê hy dis life eternal. Dit is Zoe Anion. Dit is life eternal. Hierdie ding gaan nie ophou. Die dood gaan dit nie skei nie. En dit was 'n nuwe ding wat hy vir mense sê. Maar dit is wat die Grieks wil sê. Nou sê dit, jy kan maar sê, ek gaan saam hemel toe. Dis waar, dit beteken jy gaan eendag hemel. En al die mooi dinge in Openbaring, wat hy vir Johannes gesê het, moet nie bang wees, nie bang te wees vir die hemel nie. En al daai gesigte oor die hemel, troonkamer wat ons van sing, die bruiloft van die Lam en die nuwe Jerusalem, dit gaan dit wees. Maar ons kan nie met 'n geloof lewe om te sê, en dis wat ons doen, ons kom by ouens se huis en sê, luister, sê vir my, waar toe gaan jy Piet as jy doodgaan? Sê nie, ek weet nie. Sê, jy gaan die hel toe gaan, sê die Bybel. En sê, hoor, dis verskriklik. En sê, ja, as jy nou weer die pad loop en 'n kar ry dood, wat gebeur? Hoor, ek wil nie hel toe gaan nie. Maar wat moet ek doen? Jy glo in Jesus. Doen 'n gebed en daar glo Piet en hy spier en pad en ek sê, ek het vanaand 5 ouens bekeer. Daai ding werk ons nou glad nie, hè. Jy moet ons nou verstaan, dit gaan nie oor die hemel nie, dit gaan oor die lewe wat jy saam met God wil. So ek net vir jou sê, Piet, ek sê jy lewe hierdie armsalige lewe, jy lyk soos iemand wat doodgaan, wil jy die lewe in oorvloed hê? Nou, dan gaan jy in 'n verhouding met Christus. En dit is wat Johannes ons gesê het, die ewige lewe, sê Jesus, is om God, die Vader en die Seun nou te ken. En nou in 'n verhouding te ken. Nou, al die evangelies praat baie van die hemel, en moet nie kwaadlik wees daaroor dat dit eendag kom, maar Johannes, ons is met Johannes besig. Ek dink dis die beste evangelie van die 3. Hy sê, dis nou, dis die geheim wat hy vandag vir jou gee. Hy sê, die ewige lewe is dat hulle U kan ken. Hy bid dit in Johannes 17 vers 3. Sy hoofpriestergebed voor hy doodgaan. Hy sê, ek bid dat hulle, Vader, die ewige lewe sal kry en dat hulle U sal ken. U as die enigste ware God wat my gestuur het, en dat ons saam met hulle een. Jy sien, hy wil nou uit om sy hand te vat, en soos jy in 'n huwelik ingaan en met iemand een word, sê hierdie verhouding word jy met God een. Dit is die misterie van wat ons doen. Hy het mens geword, die vlees, die logos onder jou kom bly, en hy met sy gees bly in jou. En Jesus verduidelik het, hy sê soos 'n wingerdstok. Hy sê, ek is die loot, en jy is ingeplant in my, en by my kry die sap van die lewe om lief te hê. Nie op ander plek. Die goddelike liefde, die agape liefde kry net by my, en daarom sê, julle moet in my bly, sê hy. Engels sê, you have to abide in me. Dis die geheim van die Christelike lewe. Dit is die ewige lewe. Want jy kry 'n geskenk, en wat jy moet doen, jy vat Jesus se hand en stap. En ek weet hoe lees ons dit mis, die Johannes 3 vers 36 sê Jesus. En Johannes sê dit eintlik in die brief, want hy praat Jesus en tyd Johannes. Jesus het gekom, en ek het in die brief geskryf, sodat julle kan weet, julle wat die Seun het nou die ewige lewe. En in die brief wat later kom, want ek skryf dieselfde Johannes, 1 Johannes 5 vers 12 en 13, ek skryf die brief vir julle, sodat julle kan weet, dat julle wat die Seun het, wat die verhouding met hom het die ewige lewe nou. Dit is geloofseer. Dis geloofseer.
Nie of ek whisky drink en bier drink of vloek of skel of partytjie is 'n skelm is nie. Die ewige lewe kry jy as 'n geskenk jy met Jesus in die verhouding gaan deadline that is. Wat jy daarna ontvang is 'n skande uit. Maar dit beïnvloed nie jou saligheid in die verhouding. As ek met Susan getrou is, met daar getroud, as al doen ek nou verskriklike goed met sy, my slaan en reg kry, ek sê, maar bly met daar getroud, dis die geloof seker. Daarvan gepraat. Ek het 'n meisie ontmoet, universiteit, sy was jong, my suster het my van haar vertel, sy is altyd die lustig gewees, krulhaars, wop. En sy het gesê, sy soos ek, toe uit 'n ander verhouding uitgekom, sy sê, daai verhouding is te goed vir jou. Ek het vir jou verhouding, wat jy moet ingaan. Man en ek het geglo aan hierdie meisie, aan haar. Yes, like, plaas aan, oulike pa en ma gaan, ek het jy nie geglo aan. Maar sy wou nie so aan my geglo as ek aan haar geglo. Maar toe het ek haar geoortuig en toe begin ek in haar glo, trou. En vandat ek met haar getrou het, is die lewe net 'n avontuur. Blyk 'n bietjie op en af. Sy het self toe baie te same gekom, maar van vroeg af het ek as sy op staproetes gegaan. Sy een stap, ons het kinders gestap, ek dink ons 75 staproetes op 15 jaar gestap, met kinders, se ma's, se seuns, se ma's, se dogters, en getroudes wat iets verskriklik, en toe begin ons 4x4 ry, ek het daai leider in die Limpopo versuim, daai was in die Kenenie gewees, en sy gaan saam met my, en ek gaan saam met haar in die lewe is avontuur, en deel daarvan, omdat ek in haar geglo het ons op die eindpunt die daad gepleeg, my kind gesê, hulle het 2 keer gedoen, en daar's 2 kinders gebore as 'n geskenk, uit die geskenk van die huwelik. Alles omdat ek in haar geglo het, het ek hierdie volheid van 'n lewe gehad. En almal van ons het 'n storie te vertel. Vandag kom Jesus en hy sê vir jou, glo in my. Vat my aan. Begin vandag met my 'n verhouding. En beleef my as die God wat alles geskep het binne in jou lewe op 'n weird manier. En Johannes het hierdie ding dat hy 8 ek is uitsprake van Jesus gevat het, wat sê ek is God. Jesus het begin met, of God het begin met Abraham sê ek is die God van jou voorvaders. Hy het by Moses gekom sê ek is die een wat gaan red, Yahweh. Dit het die woord Yahweh. En nou kom Jesus en Johannes sit dit op en Jesus het agter gesê en hy wil hê jy moet hierdie agter beleef. Hy sê ek is die seun van die mens. As jy my hand vat, dan vat jy die hand van iemand wat die mens beter ken as wat hy homself ken en ek ken jou beter as wat jy jouself ken. En het jy seer gekry en swaar gekry, ek is die een wat dit nog gesond maak. Vat my hand, ek deur jou doen en beleef die rykdom. Hy sê ek is die brood van die lewe. Ek sal vir jou woorde gee soos jy elke oggend ontvang wat jou lewe sal verander en jy sal verstaan waaroor die lewe gaan. Hy sê dit is wie ek is. Ek wil vir jou die brood van die lewe wees, die brood van die ewige lewe. Hy sê ek is die lig van die wêreld en uit hierdie woorde sal jy sien, so dit net in gesing wie God is en wie jy is. En die wonder daarvan sal jy kan verstaan. En nie net leef soos 'n skaap nie, maar soos 'n mens wat dan goed kyk en sê U het die sterre gemaak en U het my gemaak. U het my kinders gemaak en U het my die geleenthede gegee en ek leef saam met U. En dit is waar sinvolheid lê. Hy sê ek wil dit vir jou gee. Ek is hartseer oor al die mense wat dit het nie. Hulle is soos verlore skape wat nie weet waar is die water in die woestyn nie en dan vrek jy. Ek is die ingang vir die skape sê. Vir hulle wat by God wil wees en sy heerlikheid beleef, ek is die hek waar jy gaan alleen. Want die valse leringe nie, dit is ek. Hy sê en daar van skape gepraat. Ek is die goeie herder. En nou sê die woorde van Dawid oor wat sê U is my herder, ek kom niks kort. Jy weet, as ek weet dat U kyk na my hier en vir ewig, is dit goed. En almal van julle het die getuienis hoe God jou gelei het en saam met jou die pad geloop het en goed geskryf het. Dis wonderlik. Dit is wonderlik om as 'n herder te hê. En dan gaan jy hierdie dae van doodskade weer hy help jou. Jy's nie bang nie. En dan gaan jy verkeerde paai, hy lei jou op die regte paai. Wie wil jy sê herder? Hy sê ek wil jou herder wees. Want dan moet jy my stem hoor en jy moet toelaat dat ek deel van my tronk wees. En dan sal jy aansit by my tafel, jou beker sal oorloop en die goedheid en guns van God sal by jou wees tot en altyd. Dawid se woorde word jou woorde. En hy sê, ek is die een wat mense die doodheid laat opstaan. So ek steek die kers aan die kant aan en nooit weer hoef jy bang te wees vir die dood nie. Asseblief, vrees is nie 'n ding nie. Johannes sê in 1 Johannes 4 vers 12, die liefde dryf die vrees uit. En dan gaan hy aan en hy sê, ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe. As jy saam met my stap, kan jy tot by die diepste punt van God kom. Jy kan ontdek, jy kan die Vader se skoot sit, jy kan my liefde beleef, jy
kan die Gees wat die fontein van liefde in jou hart oopmaak, dit kan jy beleef. Want hy sê, ek is die wingerdstokkie, hy sê, my uitgeplante sal jy voel, die lewe oorloop in Jesus, soos 'n druiwetros weet, en my liefde en my vrug van my Gees sal in jou wees, en almal sal van jou vrugte wil eet. En is dit nie vir ons wil wees nie, want dan is jy mens. Die liefde wat jy gegee het en die liefde wat jy ontvang het. Dit sal jy net kry, as jy verstaan, dat jy nie aan Jesus kan glo nie, maar in hom. En as jy sy hand vat, en sê, ek stap saam met u, en ek vat hier die geskenk van die ewige lewe, en ek weet, dit beteken, niks om voor bang te wees. Lewe is nie meer van, ons gaan vanaand dans in die woestyn, ons gaan wyn en bier drink, want daar is niks fout, jy net nie te veel drink. En die lewe is 'n oorvloed. Ek vat dit, ek weet is nou, en is vir altyd geskenk, die grootste geskenk, wat hy vir jou het. Luister wat die Gees vir die gemeente wil sê. Amen. Vandag, Jesus het nie met ons gepraat, met die woorde wat lewe gee. Ek sê al of jy dan gesê het, ek weer die waarheid so kon hoor. Het is vast, die grootheid daarvan. Al wandel ek verlang met u, verdiep ons verhouding al meer en meer, en die grote die lig word, te sien dat u, maar ook die mense om my. Ek wil bid vandag, as die herder van die gemeente, dat u Heilige Gees weet, wie is die wat twyfel, wie is die wat vrees, wie is die wat definitief aan u glo, maar nog nooit regtig die hand gevat het en sê, ek stap met u nie, en nog nooit hulle harte oopgemaak het om die ek is God in hulle lewe te beleef. En u wil dit nie so hê nie, en ek bid, Heilige Gees, dat u nou vir elkeen van hulle die moed sal gee om die hand te vat. En elkeen van ons wat sê, maar ek wil 'n dieper verhouding met u, die moed sal gee om die hand te vat. En toe te laat dat u Gees ons lei, om die woorde van lewe te lees, ons eie te maak, maar ook om die fontein van die ewige lewende water in ons oop te maak, dat dit vloei. En ook tyd te gee saam met u, en die vreugde te beleef, die geskenk wat u gegee het, wat nooit sal ophou, en wat ons nou al kan vat.